Eendag, lank, lank gelede, in Dinosaurusland, hoog op die plateau. Weet julle wat 'n plateau? Ja, 'n plat stuk. Aan die bokant van die berge, nê? Nee. Onder was daar diep valleie, maar is in hierdie diep valleie wat die baie gevaarlike dinosourusse gebly het. O, en daar was 'n klomp dinosourusse wat bo op die plateau gebly het, wat mekaar respekteer het. As jy dinosourusse wil eet, eet jy net een. Nie almal nie, nê? Nee. En in hierdie valleie was daar plekkies wat opgegaan het langs die kraanse af. Maar dit was geblok met verskriklike groot rotse om die groot dinosourusse soos die swart T-Rex uit te hou. Weg te hou van die plateau. Hy kan daar onder in die vallei rond eet en moeilikheid maak soos wat hy wil, maar hier bo bly ons lekker. Julle, maar daar kom 'n storm met verskriklike winde. Die reën het geval en die grond sag gemaak. Die wind het gewaai en teen die rotse gedruk, teen die bome gedruk. En twee bome val om, hulle wortels ruk uit die grond uit en 'n massiewe klip gly deur die sagte grond af tot onder in die vallei. En toe die klomp dinosourusse op die plateau wakker word, is een van hulle belangrikste en grootste rotse weg. Hulle het daar afgekoekeloer en 'n massiewe pad gesien, 'n modderpad, soos hierdie klip afgerol het by die berg. En raai wat sien hulle in die modderpad? Die swart T-Rex. Se spore. En hulle het gesien die spore kom op met die plateau, maar daar's niks spore wat teruggaan nie. Wat beteken dit? Hy is daar bo. Hy is nog hier tussen hulle. O, julle. En dadelik het hulle geweet daar's moeilikheid, want die swart T-Rex byt enige dinosourusse. Hy's net verskriklik kwaai. Hulle moet hom hier afkry. Maar wat gaan hulle maak terwyl hulle terugstap? En hulle was Triceratopse, Stiglomas, Stegosaurus en 'n paar raptors. Raptors was soos vinnige hardlopers, hulle het vooruit gegaan. Daar was tot 'n Brachiosaurus tussen hulle. Julle, terwyl hulle so stap, hoor hulle iets wat asemhaal, baie sag, diep. En hulle kyk rond, daar's niks om hulle nie behalwe die bome en hierdie twee groot swart boomstamme. En verby was daar, wag, gaan terug, kyk na die twee boomstamme. Dit was die bene van 'n groot swart T-Rex wat wegkruip agter die takke. Julle, en soos blits toe hy daar oorkom in sy verskriklike tande uithaal en wil byt, hardloop hierdie dinosourusse weg. Die Steglomas een kant toe, die raptors ander kant toe, Triceratopse, die Brachiosaurus, hulle probeer hierso opsplit in verskillende rigtings in, laat hierdie swart T-Rex nie weet wat te kant toe nie. Julle, maar jaag 'n paar van hulle in 'n groot gaping in die berg in, teen die kraanse vas, en hulle is vasgekeer. En dit is waar hy gaan seker maak, dit is die einde van hulle lewens. Julle, maar hulle het geweet, hierdie verskriklike groot swart T-Rex is baie gretig en vraatsig, so wat het hy gemaak? Hy het nog dinosourusse gaan soek om hulle hier in te jaag. En toe weet hulle, julle, ons moet hom hier uitkry. Van die groot opening in ons plateau wêreld in, is net hier voor om die draai. Hulle moet hom daar afjaag. Hoe gaan hulle hom daar afkry? By hulle is Steglomas met daai verskriklike kliphard koppe. Julle weet hoe dit lyk, nê? Nee? Ja. Daar's Triceratopse met hulle verskriklike skerp horings, twee op hulle kop, een op hulle neus. Die Brachiosaurus is daar, die raptors is daar. Julle, en hulle wil 'n plan maak, net voor hulle weghardloop, sê die Brachiosaurus. Wow. Net vir julle sê, as ons hom daai kant toe wil hê, moet ons 'n sloot hê met die Triceratopse wat in die sloot sit. Laat hy nie op die dorings wil trap nie, dan moet hy oor dit trap. En as hy oorgaan, dan gaan ons toue gespan het tussen die bome en ons gaan die Steglomas skiet na hom toe. Ons sal hulle terugtrek, laat hulle met hulle koppe deur die lug trek en hom stamp. Toe, toe, toe. En as hy agteruit loop, moet hy op daai modder trap en gly. En as hy afrol by die berg, moet ons hierdie Ankylosaurusse kry. Om hierdie groot klip van die krans af te slaan met hulle sterte en te druk, dat hy weer soos 'n muur val. Julle, dit klink soos 'n verskriklike groot plan. Want dit is maklik om klippe te laat val in die gat, om soos 'n groot hek te maak. Maar hierdie keer moet hulle 'n swart T-Rex beklei en hom daar afkry. Julle, hulle het net gehoor dinosourusse skree. En natuurlik jaag hy 'n klomp dinosourussies nader, maar hulle gee nie om nie. Meer maatjies. So hulle het begin slote grou. En die Triceratops het daar gaan in wegkruip. Toe hulle blare oorgooi, lyk dit net soos massiewe groot dinosaurus wêrelddorings wat op die grond groei, 'n hele lyn van hulle. Daai T-Rex gaan seer kry as hy daarin trap. Die raptors het gesien daar's ons toue. Hulle moet aan die ander kant kom om aan daai kant toue af te knip, dat hulle lang toue kan hê. Maar hoe gaan hulle die toue wat gespan is tussen die kranse en die verskriklike groot bome afkry? Het iemand dalk 'n skêr gebring? Hulle het hulle naels gewys. Ah, so hierdie raptors, die Brachiosaurus help hulle, hy tel hulle op tot doerbo, dan hardloop op die tou, van hulle hang so onderste bo. En dan hang hulle met hulle naels en dan tjuk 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 tjuk. As hulle aan die ander kant kom, knip hulle dit af en dan swaai hulle sommer terug. Julle, en hulle kry hulle lang toue. Daai toue maak hulle vas onder laag tussen bome, laat hulle hierdie Stegouros kan trek aan hulle sterte en kan skiet soos missiele. Jo, ek dink daai Stegouros kan wen. Julle, toe hoor hulle die T-Rex kom nader en hulle hoor net hy sê njam njam njam. Daai tyd was hulle gereed. Toe hy in die ingang van hierdie stuk waar hulle vasgekeer is. Maar hulle is nie meer vasgekeer nie, hulle het daar gebly, nê. Toe hy daar inkom, skiet hulle daai Stegouros reguit op hom af. Pff, een teen die kop, een teen die rug, een in die ribbes. Hoe voel dit aan daai ribbes, hè? Julle, hulle skiet hom en hy sê, "Eina!" Dadelik begin hy twee tree teruggee. Trap op 'n doring. Au! En hy tree oor daai doring en hy sien, julle, maar toe hulle nog 'n Stegouros skiet, draai hy sy stert. En hy draai sy kop en hy slat hulle grond toe. Daar lê hulle. Eina, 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 eina. Net toe hy so kyk, lig die Triceratops hulle koppe op en hier kom 'n muur van horings hier voor hom. En toe hy wonder wat nou, kom daai raptors, julle, en hulle swaai, want hulle spring van die kranse af aan daai toue wat hulle afgeknip het, reguit na hom toe met hulle skerp naels en hy soos oepsie. Toe hy nog 'n tree teruggee, gly sy voet op die modder. Daar begin hy gly. En daarom die T-Rex het nie groot armpies om vas te gryp nie, nê. Toe hy nog afkom, skiet hulle nog twee Stegouros. Stegouros en hulle skiet hom op die ken. Goe, soos 'n uppercut. Ponk! Die Ankylosaurusse, hulle slaan daai klip daarbo, julle, en daai swart T-Rex kyk op en hy sê net, "Uh-oh." Hulle druk en stamp teen daai klip en hy weet hier moet hy uitkom. Hy wil weer terug op die plateau kom, hier waar baie kos is, maar hy's te laat. Twee houe verder met daai sterte kom daai rots af. Die Triceratopse, hulle sak af in die sloot, hardloop uit by die een kant en daai rots val reg voor daai T-Rex in die modder, julle, en hy spat af. En hy rol bollemakiesie op bollemakiesie, backflip op backflip af tot diep onder in die vallei. En die dinosourusse wat daar bo in die plateau bly, is veilig vir nog 'n dag, tot die volgende storm kom en die volgende reën. Maar hulle weet nou, hier is planne wat kan werk om die groot dinosaurus wat net wil moeilikheid maak uit te hou.